Elkeen van onze levens en ik geloof dat God is geworden hier om elkeen van ons te praten. Ik weet het geworden? Amen. Ik weet het geworden, so ik sta hier in mijn geest en want ik geef mijn verlossen leven. En omdat hij hier is, in de kans geworden. En omdat hij geworden hier is, weet ik dat is niks wat geworden te groot is. Voor mij toch. Amen. Je Bijbel samengebrengd van Efeze 3. Ons gaan samen lezen nu vers 7 en 8. Van de Efeze die daar hoofdstuk vers 7 en 8. Hij zei, maar wat het voor mijn winst was, heb ik om Christus wil schade geacht. Van de Efeze 3 vers 8 zei, ja waarlijk, ik acht ook alles schade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jezus, mijn Heere, terwille van wie ik alles prijsgegeven en alles recht bestouw om Christus als winst te verkrijgen. Ja, hier is een amazing skrif, en ek wil vanmorgen so'n bietjie met julle gesels oor partykeer die paleis, partykeer die tronk. Ons bid saam. Vader, wat wonderlike voorreg om vanmorgen in die huis van die Here te wees, en dank u dat ons vanmorgen kan verklaar, Here, gaan nie vanmorgen oor ons nie, maar gaan oor die, grootheid, die genade, die kracht en die sterkte, en ek wil vanmorgen bid en vraag om Geest van God, dat alle verstand te mogen gaan, kom in met die kracht, kom in met die sterkte, kom in met die majesteit, kom vir ons opnieuw weer, met die Geest van de levendige God, dank u dat ons vanmorgen kan verklaar, Here, gaan nie oor ons nie, want het gaat oor die, Here, ek wil vanmorgen sê, ek is 100% afhankelijk van die Geest van de levende God. En vijand, jy het geen recht in die plek nie. Ek breek elke band van jou, elke groep, elke binding, elke ding wat die van God af is nie, weerstaan ek hier in die oomblik, in die naam van Jesus Christus, ons is vanmorgen hier, om die naam van die Heer ons God groot te maak, met alles wat binnen ons is, en daarom roep ons uit, daarom skree ons uit, loof die Heer, oom my siel, en alles wat binnen in my is, loof sy heilige naam, want om kom toe al die loof van alle Heer, en al die aanbidding van ons harte, want daar is niemand, soos koning Jesus nie. Ons eer daarvoor, in Jesus' se wonderlike naam. Amen. Ek wil vanmorgen so'n bietjie met jou gesels oor die gedagte, wat hy in die paleis, wat hy in die tronk. Dit maak nie saak in wat een stadium van ons levens ons is, en daar sekere dinge, wat God sekere tye van ons verwag, en sekere skuive, wat God in ons levens wil bewerkstellig. Ek wil net vanmorgen verstaan, dat alles gebeur met een rede. Kijk of jy langs jou sê vir hom, alles gebeur met een rede. So, jy is nie vanmorgen per abhuisie nie, alles gebeur met een rede. En jy raak intentioneer is die woord wat ons gebruik, daar is dinge, daar is, jy staan op met een rede. Jy trek aan met een rede. Jy val nie met een rij nie, jy rij na plek toe met een rede. Daar is sekere dinge wat God vanmorgen in ons levens wil wakker maak, en ek wil even verstaan, dat God sal sekere dinge in jou leven toelaat, so dat jy kan verstaan, dat die uiteinde daarvan, is nie om vir jou winst te verkry, maar om Jesus Christus as winst te verkry, om te verkry dit wat God vanmorgen in jou leven wil bewerkstellig. Toe ek gestraat voor die Heere lê, toe dink ek dadelijk aan een baie klein seentjie, wat in een riet mandjie ingesit was, en op die water geplaas was, met die naam van Moses, en daar was mense wat hom wou doodmaak, op daar die jong ouderdom was daar reeds iets teen sy naam uitgeskryf, daar is reeds een bevel geskryf, dat alle kinders op daar die ouderdom doodgemaak moet word, maar hy word weggesteek, tussen die rieke, en as gevolg daarvan, kom Potifar, kom die koningse, sy dochter, en sy kruim daar in die riek maaikie, en sy vat hom op naar die paleis toe, en sy waar, as niemand op hulle nie, sal ek op my seun maak, ek wil even vanmorgen verstaan, Moses sal nooit in die paleis ingekom het, as dit nie was, dat die dochter van Farao haar gevat het, en haar opgevat het naar die paleis toe. Jy sien, daar is dinge wat in ons levens gebeur met een rede. Amen. Jy
die jong babietjie word opgevat na die paleis toe. En hy word in die paleis groot gemaak. Hy leer om die koning te ken. Hy leer om sekere dinge in die paleis te doen. Ek weet nie van julle, maar ek dink, man, as ek was en ek is hier om sien. En ek het in 'n paleis of 'n ding bly, daai en dan ek het gaan. Ek sou gehardloop het, ek sou water gegooi het en dan sou ek hom so geskree het. Ek sien al van Moses in die gees gespoor, hoe hy sekere dinge sou gedoen het in die paleis om iets te probeer, om iets te doen wat vir hom genotvol was en wat vir hom lekker is. En daar kom God na hom toe en sê vir hom, dis tyd om my volk uit Egypte land weg te kry. Jy sien, dit is maklik om vanmorgen te sê, wel, pastoor, waarvan praat jy? Ek wil vanmorgen vir jou sê, dis nie altyd lekker en nie altyd maklik om dit wat jy as lekker en maklik op te gee, te wille vir die naam en die saam van Jesus Christus sê. Dis nie altyd vir ons wat voordeel en ek dink aan Moses, toe hy die opdracht kry, te dink aan jy, ja, dit sal so wees, maar ek weet nie van jou nie, maar ek is so die bouw as het met my lekker gaan, ek like om lekker te blij, dis gemakkelijk, dis net. En hier kom hierdie man uit, en hier slaan twee mannen met die Egiptenaar, slaan die Jood, en koops, slaat Moses om, die gaan jou so dood. En toe hy dood gaan toe moet hy vlug. Maar weet jy wat, dit was nie die laatste keer dat hy in die paleis moest kom nie, maar dan sekere dinge in sy leven wat in plaas vind, wat een verandering moest breng, omdat hy moest skuif van die plek waar hy was. Ek wil vanmorgen vir jou sê, dis bedink jy baie moeilik om te aanvaar, dat dit waar ek is, is nie noodwendig die plek wat God wil hê. Ek moet in draai nie, as dit lekker gaan, as dit goed gaan, is dit nie noodwendig die plek wat God vir jou het stuur het vir die volgende tyd. Sien, ek wil vanmorgen vir jou sê dat toe Moses voor die koning gaan staan en vir hom sê ons gaan trek, het hy toegang gehad in die paleis as gevolg van die feit dat hy daar groot geword. So God laat alles met een rede gebeur in jou lewe. Ek weet nie hoekom nie, maar God sê vanmorgen, al was jy die een in die riekmandjie, al was jy die een wat by die paleis toe gevat was, en lekker groot geword het in die vettigheid van die land, is daar sekere dinge wat God jou van wil wegvat en wegskuif, en jou vat na een plek toe, waar jy liefers in een verhouding met God moet kom. Ek weet nie vanmorgen van jou nie, maar dit is vir my meer belangrijk om in een verhouding met die levendige God te wees, as wat het vir my belangrijk is om al die geld van hier die wereld te hê. Dit is vir my meer belangrijk om te weet wat God se plan vir my lewe is, as wat het vir my is, om te dink, ek is besig met die regte dinge. Ek weet nie van jou nie, ek wil nie net dink, ek is besig met die regte dinge nie. Ek wil in die voetspore van Jesus Christus loop, want waar hy loop, volg ek gewillig. Amen. Ek sien vir keer die gedeelte lees, wat my geweldig plaas, hy sê, dit wat vir my een wins was. Moses is vir jou voordelig om in die paleis te bly. Het was vir hom een wins. Maar God het dat een plan gehad. Jy sien, ek wil vanmorgen vir jou sê, dit is nie makkelijk om van die paleis te bly. Dit is nie makkelijk om van waar jy ouwens het wat jou bedien, weg te trek na een plek toe, waar jy nie weet waar Moses se kos word, vandaan. Dit is nie makkelijk om alles in jou lewe te hê, en op een skimpel te kry, en dan na een plek toe te gaan, waar jy nie weet, wat die dag van Moses vir jou inhoud. Ek praat met die tweede persoon, dat geskuif moes word, dat Moses moes geskuif word van die paleis na die woestyn. Die tweede persoon die ek wil praat is oor Josef, die jong man wat
sy pa se favorite was, sy blue-eyed boy, sy, jy mag ons nie 'n voortrek hê nie, maar hy bonkleed gehad. Hy was die ene bietjie anders gelyk het as al die ander broers, as al die ander 11. Hy was die een gewees wat sy pa se hom gekyk het, het hy liefde gesien en hy het geweet, dis my seun en ek het hom meer lief as al die ander. Al het hy dit nie vir hom gesê nie, het hy dit vir hom gewys. Het jy geweet, liefde wat gewys word, is baie meer doeltreffend as liefde wat gesê word. Wanneer ek iemand wys ek is lief vir hom, dan hoef ek niks te sê nie, maar hy ervaar liefde. Maar om vir iemand te sê ek is lief vir jou, is nie noodwendig dat hy dit binne in sy hart voel nie, maar wanneer ek dit vir hom wys, verander die omstandighede. Nou ek wil vanmôre vir jou sê, hierdie jong man word weggevat van sy ouer huis af en 'n put gegooi en die put gehaal, verkoop aan die Egiptenare, weggevoer na die land van Egipte toe, gaan bly in Potifar se huis waar hy besig was om skoon te maak, reg te maak en nie kom Potifar se vrou en lees 'n bietjie by hom aan, hy word in die tronk gegooi en in die tronk is dit die plek waar ek dink, as ek maar net kan vashou aan die droom wat God my gegee het, sal dinge in my lewe kan verander. Ek wil vanmôre vir jou sê, baie keer vat God jou na die tronk toe om jou in die paleis te kry. Ander keer vat hy jou na die paleis toe om jou in die tronk te kry. Jy sien, ons verstaan nie altyd hierdie goed nie, maar ek wil dit vanmôre probeer verduidelik, want Josef kom in die tronk, toe in die tronk is, toe word die kleine koning in drome, niemand kan die drome heen en dan vat hom op na die konings sy paleis toe en hy leg in die drome en dinge verander vir hom dat hy van die dronk af oorskuif na die paleis toe. Ek wil vanmôre vir jou sê, dis nie noodwendig as jy 'n kind van die Here is, dat dit met jou swaar gaan nie. Jy hoef nie jou bloedspypbesesheid te kort af te sny nie en jy hoef nie met die oudste in die stikkendste kar te ry. As God wil hê dit moet goed gaan met jou, sal hy jou in die tronk staan en jou plaas binne die paleis. Hy sal jou in 'n posisie plaas waar hy jou kan gebruik, want God is besig om ons te positioneer vir dit wat in ons land aan die gang is. Sou nooit in die paleis gekom het as die guns van God nie oor was nie. Leer moet verstaan vanmôre, maar God se guns werk baie keer anders as wat ek en jy dink. Sometimes he'll take you from the palace to the desert. And sometimes He'll take you from prison to the palace. Jy sien, ek hier die gedeelte gestrand lees, toe begin ek te verstaan wat Paulus hier skryf as hy sê, maar aan wat ek wins, wat vir my 'n wins was, wat ek gedink het, vir my lekker en voordelig was, ek weet nie van jou nie, maar hulle kan vandag al die geld in die wêreld vir my gee, of hulle kan my iemand gee wat my lief het, en ek sal liewerste liefde kies, voordat ek die geld kies. Want die geld kan my ongelukkig maak, maar liefde sal my altyd gelukkig maak. Ek weet nie of weet jy dit nie, maar toe ek hierdie gedeelte lees, toe besef ek, dat Josef word uit sy posisie van liefde, uit sy paashuis, 'n plek waar hy voortrek was, word hy oorgeplaas na die tronk toe, van die tronk af na die paleis toe, maar dit is nog steeds nie sy uiteinde nie. Jy sien, hy is daar met 'n rede. God is besig om ons voor te berei met 'n rede. Hy het jou in Suid-Afrika geplaas met 'n rede. Daar sekere dinge wat God wil hê jy moet doen met 'n rede. Hy sal jou nie begewe nie en hy sal jou nie verlaat nie. Hy sal by jou wees, maar hy vat jou met 'n rede. Na sekere plekke en sekere dinge in jou lewe. Jy sien, ek wil vanmôre vir jou sê dat ek hierdie gedeelte lees, dink ek dadelik aan 'n man wat uit die kerk uitgevang word en in die tronk gegooi. Vir my gebruik. Paulus se man met die naam van Paulus. En as ek reg gelees het,
dan sê die woord van die Here dat Paulus was 'n man wat in die Sanhedrin groot geword het, dit beteken hy het in die voete van Gamaliel gebly, dit beteken hy was 'n rabbi, dit beteken hy was iemand wat opgelei was in die wette en in die skriflesing van God. Hy was iemand wat die wette so nauweliks nagevolg het, dat as enige iemand gespreek het teen die wette, het hy hulle laat doodmaak, het hy hulle gevat en hulle fisies gaan doodmaak. Hy het die mag gehad om dit te doen, want hy was deur die regering afgevaardig om dit te doen. My grootste probleem wat ek op hierdie stadium mee sit is dat hierdie man het op 'n plek gebly waar hy was en waar hy toegang in die paleis gehad het ten alle tye. Hy kon instap en sê hierdie ou moet doodgemaak word en die ou was doodgemaak. Hy kon uitstap en hy was by gewees deur 'n Stefanus wat klippe doodgegooi het, so hy was op 'n plek gewees waar hy in 'n magsposisie was. En hier kom God en hy verander Paulus se lewe in totaliteit. Hy verander hom van 'n vervolgeraar na een wat vervolg word. Hy verander hom van 'n man wat gedink het hy's reg om te doen wat hy doen, en hy wys hom wat werklik die waarheid is. Hy wys hom wat dit is om Christus Jesus na te volg met alles wat binne hom is. Die Bybel sê dat Paulus skryf hier, en hy sê, ja waarlik, ek ag ook alles skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prys gee. En as drek beskou. Ek wil net vanmôre mooi verstaan, die drek wat hy hiervan praat, is uitskeiding. Dis mis, dis fysis, dis die slegte goed. Hy sê, ek sal alles as drek beskou. Ek sal alles as drek beskou. You can take this whole world, but give me Jesus. Jy sien, jy kan alles wat vir jou winsgewend lyk in my lewe by my wegvat. Dit maak nie wie ek is nie. Wie ek vanmôre is, is ek 'n vrygekoopte en 'n bloedgewaste en 'n wedergebore en 'n geesvervulde kind van 'n lewendige God, en dit maak van my 'n disipel van Christus Jesus. Ek wil dit vanmôre vir jou sê, ek sal alles prys gee om Christus as die enigste wins in my lewe te beskou. Ek sal alles prys gee om Christus Jesus te vat as die enigste een wat my kan verlos van al my sonde en al my ongeregtighede. Ek sal hom vat as die enigste een wat my vrygekoop het met sy kosbare bloed, want is hy wat my verlos van al my sondes en al my ongeregtighede. Dis hy wat my engel aanraak, dis hy wat my genees, dis hy wat my vul met sy geest.